Jagluiperds. Nie die grootste of sterkste van al die grootkatte nie. Hulle het ook nie 'n bloedstollende bril wat die nag stil maak nie. Maar laat hulle net begin hardloop. Dan is daar geen gelyke op aarde nie. Spoed is in hulle bloed. Snelhede van 100 km per uur oor kort afstande. Die ontploffing van spoed is een van die natuur se asemrowendste vertonings. Maar die grootkatte se voortbestaan word op 'n mespunt gebalanseer. Dis lekker vroeg in die oggend, soos julle kan sien, en dis baie koud. En hier's twee jagluiperds hier agter my. En dis wille jagluiperds. So, hoekom is hulle dan in 'n boma? Hierdie twee broers word vandag op Manyoni Wildsreservaat vrygelaat om nuwe gene in die jagluiperdbevolking in te bring. So we have two young male cheetah in this boma. They've come across from Pinda Private Game Reserve and they were put into this boma with the aim of bringing in some new genetics, some new genes into Manyoni's cheetah population. 'n Jagluiperd vrylating verg maande se werk tussen verskillende reservate en organisasies. Daar is 'n opgewondenheid in die lug. Die plan is nou om hierdie hek hier agter oop te maak. 'n Karkas gaan aan 'n boom vasgeketting wees, want die jagluiperds moet nou natuurlik uitgelok word. Hulle het nou vir omtrent 6 weke in die boma spandeer, so dis nou hulle veilige hawe, maar nou moet ons hulle uitkry. Hierdie vrylating is deel van 'n groter plan om 'n jagluiperd se voortbestaan te verseker. Inteling van 'n genetiese oogpunt af met jagluiperd is baie erg. So 10.000 jaar terug het hulle deur wat hulle noem 'n population bottleneck gegaan. En sedertdien is die genetiese variasie binne die populasie baie klein. So ons moet nou die natuurlike vloei van gene tussen die perke simuleer en dan dus diere vang en skuif en dan weer uitruil. Maar hierdie storie begin 3 dae terug in die koue 5:00 die oggend. Gewapen met 'n arsenaal van kameras is ons uit om jagluiperds te gaan soek. Ons het nou getelemetrie, wat jy is 'n piep op die nekbande, dan kan jy hulle sein optel. Daar agter sien jy 'n job. Hy sê kameraman op die shoot. Jagluiperdgetalle het drasties gedaal. Van omtrent 100.000 in die 1900s tot vandag se getalle van minder as 7000 wat in die natuur oor is. Cheetah as a species has a very low genetic diversity. And that just means that the individuals in the world effectively are quite closely related. Swak genetika maak diere meer vatbaar vir siektes en genetiese afwykings. Daarom moet jagluiperds veral in kleiner reservate goed dopgehou word. Is aan die move. Ja. I can hear the impala barking. I can hear, listen. Okay. I think she's lying in the grass. Ons is op die spoor van 'n wyfie wat moontlike teelmaat vir die nuwe koalisie mannetjies kan wees. It is opwindend. Prooi soos rooibokke, asook ander diere, sal alarm maak as hulle 'n roofdier sien of ruik. Slow down. The tree in the middle. She's lying just at the base of it. Jack het 'n goeie oog. Kan se daar gekry. Ons moet net 'n bietjie rustig wees. Jack sal reg neem af. Vir as hy beweeg, dat hy die skoot kry. So we're recording the date, the time, the location, whether the collar's working, the body condition, anything that's important to note. Terwyl Pippa die data opskryf, vang iets die wyfie se oog. Die prooidiere het ontspan en dis nog koel genoeg vir die wyfie om te jag. Sy is geïnteresseerd. Die trop vermoed nog niks nie.
Maar dan... Een alarm gee haar positie weg. Sy is te ver. Die kans is voorbij. Niet net voor haar nie, maar voor ons ook. Pips, there's been a cheetah spotted. It's possibly the one female we've been looking for, CF13. So we need to follow up quickly. Yes. What's happening? Okay, so there's a cheetah that they've been looking for ages. She's uncollared and she is due to be relocated to another reserve for genetic diversity. But she's difficult to find because she's uncollared. That means we're leaving this cheetah now? Yeah. We can't stay here. We have to go. She's a priority. We have to. She's gonna hunt. This one behind us is gonna hunt. Oi, alle harde werk. Die ander wyfie is aan die teenoorgestelde kant van die reservaat en sy dra nie 'n nekband nie. So sy kan vinnig verdwyn. Ons gaan nou koffie maak in die ry. Kom ons kyk of dit werk. Wil julle ook koffie hê? Lang voor drade en heinings het diere nou natuurlik groot ooptes gehad en hulle kon beweeg na smaak. Maar vandag en veral in Suid-Afrika is meeste van ons parke en reservate omhein. So nou kan nuwe diere nie inkom nie en die verwante diere binnenkant kan nie wegkom van mekaar af. Wat dit beteken is dat die genepool swakker word want 'n groep diere soos jagluiperds kan begin inteel. Why does she need to be collared? So she's old enough and fit enough, and she's got the right genes to be relocated. So she's part of the gene pool. Die wyfie waarna ons soek, moet Sluwe toe geskuif word. Sy ontduik die span al vir 6 maande lank. We have what we call the meta population. That is a number of smaller reserves. So that population of cheetah is effectively managed by a centralized sort of process. And so as part of the cheetah metapopulation management group, that will be earmarked for the year and we'll know this individual needs to be moved across to this reserve and possibly replaced with another one to bring a new set of genes into this reserve. Jagluiperd staar nie net inteling in die gesig nie. Leeus is hulle aardsvyande. Buiten dat daar 50% kans is dat leeuws jagluiperds prooi sal afneem, sal leeuws ook jagluiperdkleintjies voor die verdood maak as hulle kry. Ons sit ons soektog voort, maar daar is geen teken van die jagluiperdwyfie nie. Geen wonder hulle het haar Houdini genoem nie. Dis tyd om nog hulp in te roep. Jy kom nou net van Game Drive af. Het julle jagluiperds gekry? Nee, ongelukkig nie. Ons het die jagluiper net gemis. En dit is beteken so moeilik om hulle weer te kry, vooral in van die digbosse wat hier is. So, hoeveel oë is julle hier op die grond? Voertuie is omtrent so 20, 25 as ek nou vinnig skat, wat allemaal uitgaan en jy het rondry en rondkyk. So, monitering is eintlik moeilik, is daar nie 'n nekband te sien, nie? Dit is, ja, ek meen, as Wildlife Act moet uitgaan en dit is 26.000 hektaar en as hulle een jagluiperd moet soek, dit is baie grond wat hulle moet cover. Maar die bostelegram werk. Iemand het haar gesien. En sy het vars prooi platgetrek. Sy is op 'n Nyala ooi prooi. En jy kan sien, sy is benauwd, sy kyk die hele tyd om. En dis natuurlijk precies, jagluiperds is nie bo aan die voedselketting nie. So sy kan haar prooi baie vinnig afstaan aan leeuws, hyenas, jakkalse. En natuurlijk eet sy ook al die lekkerste dele, so dat sy nie sukkel in die nekvleis of beenderen of sulke goed nie. Roofdier wat aas, gaan natuurlijk haar reek optel en sy weet, dit gaan diere begin inlok. Dit is rarig, is amazing om dit te sien. Dik gevreed, by been staan, so en sy gaan over 'n ruk lang, 10-10-1, net lee. Dis te laat in die dag om die veearts in te bring, maar ons het 'n lied in ons harte dat ons haar te sien kon kry.
Ons keer huiswaarts vir 'n goeie nagrus voor môreoggend se groot jagluiperd vrylating. Die spanne is nou hier om die jagluiperd vry te laat, so nou stel ons op. Ons gaan nou kameras opsit, hier gaan mense wees wat kyk. Is groot opwinding in die lig. 'N Rooi bokkarkas gaan gebruik word om die twee broers uit die bouma te lok. Die bakkie met die karkas op het nou al om die bouma gery. Die katte het die reuk opgetel en nou is hulle geïnteresseerd, so dit behoort die katte vinniger uit te lok. Die jagluiperds reageer. In enige koalisie is daar 'n meer dominante kat. Die jagluiperd met die nekband neem die voortou. Sy broer staan terug. Hy aarzel. Gaan hy sy bouma kies? Die eerste een is uit. Die lokhaas het gewerk. Met brute krag stoei hy met die dooie gewig. Hy wil dit koelte toe vat. Karkas haak vas. Hy laat nie los nie. Maar waar is sy broer? Die een broer is nog binne en hy is bietjie benoud, so ons gaan nou met 'n bietjie wag en kyk of hy wel gaan uitkom. Die heining skei die broer van die kos wat hom lok. Die span moet plan maak. Maybe walk very quickly and just have a look, see where they are. Can I talk to you on the radio? Can I walk with you? Sure. Okay, so it's like deep into that corner. Yeah, but I think we're gonna have to try and push that mile off that carcass. Okay, copy, we can try that first. I think try that first and then grab that bite and let's tie it to the tree this time. Yeah, we are just going to try and put a little bit of pressure on the male that has come out the boma. Ideally, he's either going to pull the bait towards the entrance to the chute or he's going to leave the bait altogether, and then we can just reposition the bait and hopefully his brother will come out. Die broer los die karkas teen sy sin. Let's use this one, yeah. Okay, sorry, let's take that off. Hey, oh, die spandok. Hy wil sy prooi terug hê. Die span hou die mannetjie nog fyner dop. Ja, we good. Nou moet 'n spanlid in die oop te werk. Met 'n jagluiperd wat honger is. Okay, stop there. Then we go. Ja, I heard you. Die laaste stap. Sleep die karkas in die oopte in. En dan. Sukses. Nie die span se eerste vrylating nie. And so it actually worked out very well this morning. It doesn't always work out so well, but today we were lucky. Die jagluiperd sal Manjoni begin verken en hulle plek hier vind. Hierdie koalisie moet nou nuwe gene in die bevolking inbring. Ons het reeds net so groot genepool. En so ons kan nie regtig dit reverse nie, maar wat ons wel kan doen is ons kan verhoed dat dit vererger.
So ons probeer dit nou simuleer so best ons kan, sodat die sterkste gene in die populatie voortgaan. Later die middag sien ons die broers 5 kilometer ver van die bome af, besig om hulle nuwe gebied te verken. Ek moet bieg. Aan die begin van my loopbaan as natuurjoernalis het ek eintlik nie veel van jagluiperds afgeweet nie. Maar soos wat die tyd aangestap het en ek meer begin leer het, het ek respek vir hulle begin ontwikkel. Leeus, 3 keer hulle gewig, sal nie skroom om hulle af te maai of hulle kleintjies dood te byt nie. En boonop het die mense hulle op 'n stadium uitgeskiet. Maar nog steeds het hulle bly oorleef. So, dan is het ons nou net die regte ding dat ons seker maak dat ons alles in ons vermoë doen om hulle voortbestaan te verseker. Sodat die jagluiperd in sy storie nog vir jare lank beleef, gesien en oorvertel kan word.